afkondigingsbroers en susters, die offergawes in die diens is vir die diens van barmhartigheid en by die deure vir die kerkkas, en dan is dit 'n voorreg om die Danie Snyman vanaand weer hier baie welkom te heet, altyd by om te weet. Ons bid die Here se seën toe op die prediking en ook op die lewe wat verder. Baie dankie, het is vir my 'n voorreg om hierdie laaste erediens van hierdie jaar ook saam met u die Here aan te roep. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het en wat trou bly tot in ewigheid. Broers en susters in die Here, genade vir u en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here met die psalm wat ons sing, Psalm 98. Ons sing die eerste 2 verse. Vers 1 sing nuwe lof aan God die Here, die God wat wonders het gedaan. En dan vers 2 wat ook van hierdie jaar waar is. Hy het gedink aan sy genade, sy trou aan Israel, aan sy kerk, nooit gekrenk. Psalm 98 vers 1 en 2 en daarna bid ons saam.
Psalm 91 vers 1 en daarna volg dan die skriflesing. Ons luister na die Here se woord, nou dit wat die Heilige Gees deur die apostel Paulus vir ons laat opskryf het in 1 Korintiërs 1. 1 Korintiërs 1, ons lees die eerste 9 verse saam. Paulus, 'n geroepe apostel van Jesus Christus deur die wil van God, en die broeder Sosthenes aan die gemeente van God wat in Korinthe is, aan die geheiligdes in Christus Jesus, die geroepe heiliges, saam met almal wat die naam van ons Here Jesus Christus in elke plek aanroep, hulle sowel as ons Here, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ek dank my God altyd oor julle vir die genade van God wat aan julle in Christus Jesus gegee is, dat julle in alle opsigte in hom ryk gemaak is, in elke woord en alle kennis, soos die getuienis aangaande Christus bevestig is onder julle, sodat julle in geen enkele genadegawe agterstaan nie, terwyl julle wag op die openbaring van ons Here Jesus Christus, wat julle ook sal bevestig tot die einde toe, om in die dag van ons Here Jesus Christus onberispelik te wees. God is getrou, deur wie julle geroep is tot die gemeenskap met sy Seun, Jesus Christus, ons Here. Ons gee nou in die preek, broers en susters, besondere aandag aan vers 7, se tweede deel, en vers 8. Die apostel dank die Here vir alles wat hierdie gemeente ontvang het, terwyl, so skryf hy, terwyl julle wag op die openbaring van ons Here Jesus Christus, wat julle ook sal bevestig tot die einde toe, om in die dag van ons Here Jesus Christus onberispelik te wees. Broers en susters in die Here, kinders in die Here, dis asof mense partykeer hier aan die einde van die jaar iets van 'n teleurstelling beleef. Mense sien so uit na hierdie tyd van die jaar. Jy wag daarvoor. Jy kan haar nie wag dat dit aanbreek nie. En nou is dit hier, maar nou is dit ook nie presies wat jy gedink het dit gaan wees nie. En voor jy jou kon kry, is dit ook weer verby en die nuwe jaar breek aan en hier begin alles weer van voor af. So 'n teleurgestelde verwagting wat baie mense hierdie tyd van die jaar beleef. En daarom is dit goed, broers en susters, dat ons hierdie tyd van die jaar ook met ons gees besig is met 'n ander verwagting wat ons as gelowiges het, een wat nooit sal teleurstel. En dis die afwagting op die wederkoms van Jesus Christus, op daardie nuwe bedeling wat gaan kom en wat nooit weer oud gaan word. En dis waaroor ons teksinne gaan, oor die kerk wat wag op Jesus Christus. Kom ons kyk na dit waarvan ons teksinne praat. Ons gaan na 3 dinge kyk. In die eerste plek na die feit dat gelowiges mense is wat wag. Dan in die tweede plek gaan ons kyk na
waarvoor hulle wag, Jesus wat weerkom. En dan gaan ons in die derde plek kyk, wat beteken dit, dat ons daarvoor bevestig word. So in die eerste plek dan, gelowiges wag. Ons leef nou, dit weet die broers en susters, in die laaste periode van die bestaan van die mensdom op hierdie aarde. Dis die tyd tussen die Here Jesus se hemelvaart en sy wederkoms. Vir die Here se kerk is hierdie tyd, hierdie periode is 'n tyd van werk. Ons moet die evangelie verkondig byvoorbeeld, en dis 'n tyd van volharding. Ons moet uithou en ons moet aanhou en ons moet deurdruk op die pad wat die Here vir ons in sy woord uitgestippel het. Maar dis ook, en dis wat die Heilige Gees ons hier laat hoor deur die apostel Paulus, dis ook vir die Here se kerk 'n tyd van afwagting. Ons wag. Die eerste 9 verse van hierdie brief is 'n inleiding tot hierdie brief. Dis 'n brief waarin die apostel baie reguit en baie prakties met gelowiges gaan praat oor hulle lewe as Christene en as kerk in hierdie wêreld. En nou wys hy hierdie inleidingsverse vir hulle wat hulle alles van die Here gekry het en waarvoor hulle die Here moet dank. Hulle is in Christus, sê hy byvoorbeeld, heiliges gemaak. Hulle kry God se genade en sy vrede. Hulle het kennis van die Here se waarheid. En sê hy vir hierdie gemeente, hulle het nogal die vrymoedigheid gehad om daaroor te praat. Hulle is geestelik, so skryf hy vir hulle, so ryk gemaak, dat hulle eintlik niks kort kom van wat die Here se kerk in hierdie lewe nodig het nie. En al hierdie voorregte, dis wat hy nou in ons teksvers se skryf, al hierdie voorregte is vir hulle gegee, terwyl hulle wag op die openbaring van ons Here Jesus Christus. So die tyd waarin die kerk nou leef, is 'n tyd ook van wag, van afwag, van gretig afwag, opgewonde afwag. Net soos die gelowiges in die Ou Testament gretig en opgewonde gewag het vir die geboorte van die verlosser, so wag die kerk in hierdie bedeling nou weer vir 'n volgende koms van hierdie verlosser. Is dit by ons broer en suster hierdie afwagting, want ons is ons nou ook van hierdie Nuwe Testamentiese gelowiges wat in hierdie periode van afwagting leef, is hierdie afwagting by ons? 'n Mens se lewe sal dit wys, want 'n mens se lewe sal baie duidelik wys of jy iemand is wat net van dag tot dag voortploeter, en of jy iemand is wat positief lewe, soos 'n mens wat weet, daar gaan vorentoe iets groots gebeur. Die gelowiges wag. Dis die eerste wat ons in hierdie verse hoor. Kom ons kyk nou in die tweede plek waarvoor ons wag. Dat Jesus Christus weer gaan kom. Het u gehoor dat die Here Jesus Christus se wederkoms in hierdie paar sinne met 3 verskillende uitdrukkings beskryf word? Dit word genoem die openbaring van Jesus Christus. Dit word genoem die einde, en dit word genoem die dag van ons Here Jesus Christus. Kom ons kyk na elkeen van hierdie uitdrukkings. In die eerste plek, dit word genoem die openbaring van Jesus Christus. Openbaar, broer en suster, beteken dat jy iets oopmaak, soos 'n pot wat se deksel jy aflig, of soos gordyne wat jy oopskuif, dat mense kan sien wat is daar. Die 83 Afrikaanse vertaling gee hierdie uitdrukking weer met die verskyning van Jesus Christus, wat nogal iets van die betekenis van hierdie term weergee. Die Here Jesus Christus gaan mos as hy weerkom, liggaamlik en sigbaar verskyn. Alle mense gaan hom sien, selfs die mense wat nie in hom geglo het nie. Maar nou sê hierdie woord openbaring sê nog iets meer. Dit sê nie net dat iets oopgemaak word sodat jy dit nou fisies kan sien nie, maar dit sê ook dat dit so oopgemaak word dat jy verstaan wat jy sien. Soos die Here Jesus weerkom, dis wat hierdie term ook sê, sal hy so verskyn dat mense hom nie net sal sien nie, maar hulle sal ook insien wie is hy regtig. Hy is God en Here, hy is die ewige koning, hy is die heerser en die regter van die heelal. So sy verskyning gaan ook sy goddelike heerlikheid vir mense oopmaak.
dit wat ons as kerk al die eeue van hom geglo het, dit gaan almal sien as hy weer kom. Dit is anders as sy eerste koms, nie waar nie, broers en susters, die manier waarop hy die eerste keer na die aarde gekom het, en die manier waarop hy toe hier op aarde geleef het eintlik in 'n mate, kan jy sê, sy goddelike heerlikheid weggesteek. Dit was net mense wat by die Heilige Gees die gawe van die geloof gekry het, wat kon sien dat daardie babietjie wat in die krib lê, en daardie timmerman seun van Nasaret, en daardie groot man wat moeg en honger en dors kon word, en daardie sterwende aan 'n kruis, dis net iemand wat geloof gekry het, wat kon sien dat hy God is, die seun van God en die verlosser van die mensdom. Maar by sy tweede koms gaan daar geen twyfel wees oor wie hy is nie. Dit gaan oopgemaak word vir almal om te sien. En daarvoor wag ons die openbaring van Jesus Christus. Die tweede uitdrukking wat hier gebruik word vir sy wederkoms is die term die einde. Maar nou is die Griekse woord wat hier gebruik word ook 'n sprekende woord, broer en suster. Dit verwys wel na wat ons sal noem die einde van iets, die eindpunt, daar waar iets ophou. Maar in die Grieks beteken hierdie term nie iets meer. Dit verwys ook na die voltooiing van iets. Dit verwys ook na iets wat sy doel bereik. As ek met 'n beeld kan probeer verduidelik, as jy hierdie term van 'n rivier sou gebruik om die einde van 'n rivier mee te beskryf, dan sal jy die Griekse term wat hier gebruik word, nie gebruik vir 'n rivier wat in die woestyn inloop en sommer net verdwyn nie. Maar jy sal dit gebruik vir 'n rivier wat in die see inloop. 'n Rivier wat sy bestemming bereik, 'n rivier wat uitgekom het by die punt waarheen hy op pad was. So wanneer die Here Jesus weer kom, sê hierdie term, is dit nie maar sommer net die einde van hierdie aardse bestaan nie, maar dis ook die punt waar God dan sy doel bereik het, met alles en almal wat op hierdie aarde bestaan het. God se plan verval nie dan nie, maar dis dan voltooi. Dis dan volledig uitgevoer. So wat 'n wonderlike troos is hierdie term nie vir kinders van die Here nie. Hierdie term, die einde, sê, hierdie aardse lewe met al sy moeite en sorge en swaar kry, dit gaan nie vir ewig aanhou nie, daar gaan 'n einde daaraan kom. En hierdie einde wat gaan kom is nie soos 'n pad wat sommer in die middel van nêrens gaan ophou nie. Dis 'n einde wat jou by jou bestemming gaan bring, by Jesus Christus en by die lewe saam met hom. Ons wag vir die einde. Die derde uitdrukking wat hier vir die wederkoms van Jesus gebruik word is, dis die dag van ons Here Jesus Christus. Nou hierdie uitdrukking sê in eerste plek natuurlik dat sy wederkoms gaan op 'n spesifieke dag plaasvind. Niemand van ons weet watter dag dit gaan wees nie, net die Vader in die hemel weet dit, maar in sy dagboek, as 'n mens dit so kan sê, in God se dagboek, is daar 'n spesifieke dag en 'n spesifieke uur aangeteken waarop die Here Jesus Christus op die wolke van die hemel aan die ganse aarde gaan verskyn. Dis 'n dag. En dis die dag van Jesus Christus, want op daardie dag gaan al die aandag op hom wees. Hy gaan in sy heerlikheid aan die voorpunt wees van die miljoene magtige engele wat saam met hom kom. Hy gaan op daardie dag al sy vyande met die asem van sy mond vernietig. Hy gaan op die regterstoel sit. Voor hom gaan al die nasies van die aarde gebring word. Hy gaan die finale skeiding bewerk tussen die skape en die bokke. Saam met hom gaan ons dan die ewige lewe in. Ja, ons gaan ons broers en susters, hy word hier genoem ons Here Jesus Christus, want hy het ons mos met sy bloed gekoop om sy eiendom te wees, en dis sy gees wat in ons harte die geloof in hom bewerk, en wat ons so aan hom vasbind. Maar goed, op daardie dag, al die aandag op hom, en daarvoor wag ons, sy dag. So die kerk wag gespanne, die kerk wag opgewonde, vir die openbaring van Jesus, vir die einde, vir die dag van ons Here Jesus Christus. Maar nou is dit 'n vraag, broer en suster,
gaan ons dit geestelik maak tot daar? Gaan ons daar waar die pad vir ons eindig? Gaan ons nog verlostes wees? Gaan ons ware gelowiges wees? Kom ons kyk in die derde plek na wat ons hier daarvan hoor, dat ons vir daardie dag bevestig word. Dis mos 'n vraag wat partykeer by 'n mens opkom, gaan die versoekings iewers op my lewenspad nie vir my te sterk word nie. Gaan sonde, klein geloof en ongeloof, gaan dit my nie ingesluk kry nie. Wie sê ek gaan op daardie laaste dag as 'n skaap voor die Here Jesus Christus staan, en nie as 'n bok nie? Weet jy wie sê so? Die Heilige Gees, deur die apostel Paulus. Want dis wat hier in vers 8 staan, dat Jesus Christus, die een op wie ons wag, elke ware gelowige sal bevestig tot die einde toe, om op sy dag onberispelik te wees. Hy sal ons bevestig, beteken, hy gaan jou laat vasstaan, hy gaan sorg dat die versoekings jou nie insluk nie, hy gaan die klein geloof en die ongeloof en die twyfel so in toom hou, dat dit jou nie oorweldig nie, hy gaan keer dat die duiwel en die sondige natuur, en watter ander mag in hierdie heelal ook, jou nie uit sy hand uitdruk nie, hy gaan ons laat vasstaan. En hy gaan dit so doen, dat ons op die laaste dag onberispelik is. Nou dit beteken nie, broers en susters, ons gaan in hierdie lewe sonder enige sonde word nie, maar dit beteken wel, jy gaan nie so in sonde verval, of so met 'n spesifieke sonde aanhou in hierdie lewe, dat dit jou saligheid in die gedrang gaan bring nie. En dit beteken byvoorbeeld dat die Here jou gaan bewaar van daardie sonde wat nie vergewe kan word nie, die lastering teen die Heilige Gees. U weet mos wat dit is as jy jou doelbewus, welwetend wat jy doen, moedswillig, aanhoudend, versit en verhard teen God. Die Here sal keer dat dit nie met ons gebeur nie. Daar sal geen sonde wees aan die einde van die pad by ons, wat nie met die bloed van Jesus Christus toegemaak sal wees nie. Ons sal die einde beleef as kinders van God, want die Here Jesus Christus self gaan ons deur die Heilige Gees lei in 'n lewe van geloofsgroei en geloofsvolharding en geloofsheiligmaking. Natuurlik, dit net te loop, broers en susters, hierdie wete dat die Here ons sal laat vasstaan, moet jou nie 'n slap Christen maak nie. Dit kan eintlik nie gebeur nie, want in die Bybel word ons geleer dat die werk wat die Here binne in ons doen, dit maak jou nie slap nie. Dit maak jou juist kragtig en energiek. As jy 'n slap Christen is, dan is dit eintlik 'n regtige vraag of jy al ooit werklik 'n kind van die Here geword het. Maar wat ons hier hoor is dat ware kinders van die Here, hulle sal die einde, hulle sal daardie openbaring van die Here Jesus Christus op sy dag, dit waarvoor hulle opgewonde was, hulle sal dit as kinders van God belewe. Daarvoor sorg die Here self. Ek sluit af, broers en susters. Ons moet tog nooit dat die menslike jare, wat skynbaar eindeloos kom en gaan, ons moet tog nooit dat dit ons moeg maak of ons teleurstel nie. Ons moet nie die gevoel kry, ag, ons is op 'n eindelose reis nêrens heen nie. Ons is mense wat leef elke dag en elke jaar in afwagting op die wederkoms van die Here Jesus Christus. En ons geloofsoog moet altyd daarop gefokus bly. En niks van die stryd en die moeite en die beproewings en die vreugdes van hierdie aardse jare wat kom en gaan, moet ons oog wegvat van dit waarop dit gefokus is nie. So ons wag, ook vanaand, ons wag met opgewondenheid. Nie net vir 2020 om aan te breek nie, maar vir baie, baie meer. Amen. Kom ons sing nou by die beruiming van Openbaring 19, vers uit Openbaring 19, die skrifberuiming 29 of 18:3. Ons sing verse 6, 7 en 8.
Dis die lied wat die gelowiges in die hemel sing. Ek lees vers 7, wil sing die Halleluja weer, want sel ons God en Heer is aan sy woord gedagtig. Die groot verlossingsdag is daar. Hy het die koningskap aanvaar en heers as God almagtig. Kom ons sing saam aan hierdie lied, Skrifverryming 29 of 18:3, verse 6, 7 en 8, daarna bid ons saam. Onse Vader wat in die hemele is, laat al die jare U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons altyd ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid. Nou en in 2020 en tot in alle ewigheid. Amen. Daar's nou 'n kollekte, kom ons gee met dankbare harte vir die diens van barmhartigheid en dan sal ek daarna die slotsang aankondig.
Psalm 98, die 3de en die 4de verse. Ons sing onder andere in vers 3, laat vreug die Heer sy huis deurbewe, want groot is Israels vors en Heer. En in vers 4 sing ons onder andere, hy kom, die regter van die volke, omstraal die reg en majesteit. Ons sing Psalm 98, verse 3 en 4. Ontvang nou die Here se seën en gaan in vrede. Die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee. Amen.